Die finale hoofstuk in die Thomas Ferreira hoofsaak is vanoggend in die Krugersdorp Landdroshof afgesluit. Landros Abdul Khan het Joseph Semiki, die blouwlig motor bestuurder, reeds 2 jaar gelede op 4 aanklagte teen hom skuldig bevind. Alhoewel Ferreira self nie vanoggend in die hof was nie, het sy ouers Paul en Priscilla, asook sy suster Danielle, die hofverrigtinge bygewoon. Sy suster het gesê dat hulle verhouding nie meer dieselfde is as wat dit voorheen was nie. Ferreira se ouers het na afloop van die hofverrigtinge gesê dat hulle bly is dit is verby. I can't say that we have to say that about the sequence. All I can say is that it's a sense of relief. Yeah. It's closure and then it's final. Jacobus Meiberg, for Krugersdorp News.